Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 243 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. And we are busy with a fabulous chapter which is known as Surah Nahl, chapter number 16, chapter of the bee. Ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 243, hoofstuk nommer 16, die by, the bee, Surah 16, An-Nahl, afdeling 3 van Surah 16. Die ontkennings is te wyte aan onkunde. Julle God is een God. Once again, La ilaha illallah. There is no God but Allah, and there is only one God. Al die boodskappers het met die same formula gekom. Daar is net een God. Hy het nie 'n ma, hy het nie 'n pa, hy het nie 'n seun, hy het nie 'n dogter. Hy is net een. Die boom is nie God nie. Hy het niemand saam met hom. Die maan is nie God nie. Die sterre is nie God nie. Die son is nie God nie. Die olifant of die whale of die dolphins, niks van hulle is God nie. Daar is net een God. Daar is niemand saam met hom. Hy het nie 'n familie, daar is nie familie van gode nie. Hy is net een God en dit is baie, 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 baie belangrik, mense. Ons moet nie God insult nie. Dit is 'n groot insult as ons sê, dit is blasphemy as ons sê hy het 'n ma of 'n pa of 'n seun of 'n dogter of kinders en so. Dit is 'n groot insult. Okay, ons sal nie dit blyk nie asof so is iemand vir ons, hey, daar is jou seun of daar is jou dogter en dit is nie reg nie, reg? So ons moet baie, baie clear wees. Daar is net een God. Hy het nie ma, pa, kinder, niks. Hy is net een, reg? Baie, baie belangrik, mense. Asseblief, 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 moet nie die duiwel jou kop trek hier en daar nie, asseblief. Julle God is een God. En diegene wat nie in die hiernamaals glo nie, se harte weier om dit te erken en hulle is hoogmoedig. Allah het ongetwyfeld wat hulle verberg en wat hulle bekend maak. Voorwaar, hy het die hoogmoediges nie lief nie. En wanneer aan hulle gevra word, wat is dit wat julle Heer geopenbaar het, sê hulle, fabels oor die ou volkere. Jy sien, hulle het weggedraai van die regte pad, yes? Want die Sirat al-Mustaqim vat jou terug na die God, maar die duiwel vat jou echt weg van daar, reg? Moenie die mistake maak, asseblief, mense. Dat hulle op die dag van opstanding hulle laaste ten volle mag dra. En ook die laaste van diegene wat hulle deur onkunde mislei het. Kyk, boos is dit wat hulle dra. 243, 244. Join me in the next episode, which is episode number 244 van die Heilige Quran. Asseblief, mense, please get your copy of the Quran today. At the end of chapter number 16, I will republish the telephone numbers and contact details where you can get your free copy of the Quran. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah Rabbil Alameen.